soos die oë van 'n slaaf gerig is op die hand van sy eienaar, soos die oë van 'n slavin gerig is op die hand van haar eienares, so is ons oë gerig op die Here, ons God, totdat hy hom oor ons ontferm. Amen. Broer en suster in die Here, genade en vrede vir julle. Hierdie groet kom van God ons Vader, Here Jesus Christus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees. Ons loflied is lied 207, lied 207, vers 1 en vers 3. Eer aan die Vader. Lees vir oggend die wet van die Here, soos ons dit opgeteken vind in Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, mag nie iemand anders se huis begeer nie, mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Toe die volk die donder slaan, die klank van die ramshoring hoor, die weerligte en die rook op die berg sien, het hulle van angs gebewe en op 'n afstand bly staan. Hulle sê toe vir Moses, praat jy liewer met ons, ons sal luister, maar toch nie dat God met ons praat nie, want dan sal ons sterf. Kom ons
voor hoe ootmoedig ons self ook dan nou voor die Here. Die sing van lied 239 239 Jesus rots vir my geslaan vers 1 en vers 2 as verootmoediging terwyl ons so sit. Sê in Jesaja 1 vers 18 Kom toch, laat ons die saak met mekaar uitmaak, sê die Here. Al was julle skarlaken rooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu. Al was julle purperrooi, julle sal wit word soos wol. Kom ons raak 'n paar oomblikke stil. Here, dankie vir die woord. Dankie vir die geskiedenis, dat ons kan kyk na dit wat opgeteken is lang, lang gelede, en dat ons deur dit te lees, net opnuut weer kan besef, dat U ons God is, en dat U graag wil hê dat ons naby aan U moet wees. Here, ons ken U as die een wat omgee vir U kinders, wat sorg. Maar ons weet ook dat die harde realiteit is dat het soms nie goed gaan met ons nie. Dat daar soms mense rondom ons is wat na aan ons is met wie dit ook nie goed gaan nie. En dat het soms vir ons voel asof U ver is of asof U wegkyk of asof U nie aan ons dink nie. Here, dankie vir teksgedeeltes. Dankie vir ervarings uit die verlede uit waarin ons kan vashou. Dat ons net opnuut weer besef U gee om. Here, daar is vir ons geen ander plek waar ons wil wees nie as by U nie. Daar is geen ander God wat ons wil aanbid nie. Net U. U is ons God. En ons weet, ons is U sin. Dankie dat ons dan ons skuld voor U voete kan kom lê. Sê Here, wanneer ons so teksgedeelte soos Exodus 20 lees, ons besef maar net opnuut weer waar ons gefaal het, waar ons U teleurgestel het, dan besef ons wat 'n voorreg om dit voor U voete te kan kom lê. Dis sê, Here, ons is jammer. Vergewe ons asseblief. Here, ons sal van ons kant af, sal ons opnuut weer onsself inspan om gehoorsaam te wees. Om te leef soos U dit wil. Dankie, Here, dat U elkeen wat met 'n ware berou en 'n opregte geloof wil toevlug tot U neem, se sonde vergewe. Dankie, Here, dat ons skoon gewas
voor U kan staan. Dankie dat ons die woord kan oopmaak. Die onderwerp van oggend is 'n moeilike onderwerp, Here. Ons het regtig nodig dat U vir oggend vir elkeen van ons in ons omstandighede sal kom ontmoet en duidelik met ons sal praat. Dat ons U beter sal leer ken. Dat ons sal verstaan. Kom Here, kom praat met ons. In Jesus se naam. Amen. Ons maak ons Bybels oop by Klaagliedere. As jy in die Ou Testament na Psalms en Spreuke, Prediker, Hooglied, Jesaja, Jeremia, Klaagliedere. Hoofstuk 3. Ons het verlede week begin met die tema rondom hoop. Gesê ons kan nie sonder hoop lewe nie. Vandag kyk ons, wat is ware hoop regtig? Wat is ware hoop regtig? Kom ons lees eers die eerste 20 verse uit Klaagliedere 3. Ek is die man wat elende belewe het. Die Here het my met sy toren geslaan. Hy het my die donker ingejaag, my laat loop op 'n pad sonder lig. Vir my stoot hy gedurig weg, dag na dag. Hy het my hele liggaam laat wegteer, my bene gebreek. Hy het my toegebou met 'n muur van gif en ontbering rondom my. Hy maak die donker my tuiste. Ek is soos die wat lankal dood is. Hy het 'n muur om my gebou, ek kan nie uitkom nie. Hy het vir my swaar bronskettings aangesit. Al roep ek en al smeek ek om hulp, hy weier om my gebed te verhoor. Hy het my pad met klip toegebou, vir my geen uitkomplek gelaat nie. Hy is soos 'n beer wat my inwag, soos 'n leeu wat my voorlê. Hy het my een kant toegekeer en verskeur, my vermink laat lê. Hy het sy boog gespan, my teiken vir sy pijle gemaak. Hy het sy pijle diep in my liggaam ingeskiet. Ek word uitgelag deur my hele volk. Hulle sing heel dag spotliedjies oor my. Hy het my bitter dinge laat sluk, die lewe vir my gal bitter gemaak. Hy het my gruisklip laat kou, my in die grond getrap. Hy het alle rus van my weggeneem. Ek het al vergeet van voorspoed. Ek het gedink, dit is klaar met my hoop op die Here. Die gedagte aan my elende, my vreemdelingskap is gal en gif vir my. As ek daaroor nadink, draai my gedagtes vas. Eers net tot hier. Dit is 'n verskriklike prentjie van iemand wat baie, baie swaar kry. En oor 'n lang tyd, die milieu waarin die omgewing waarin dit afspeel is na die ballingskap en hierdie persoon kry baie swaar. Dit is asof die Here hom vergeet het. Aanvanklik klink dit maar net asof sy omstandighede swaar is, maar op 'n stadium as ons mooi lees dan sien ons hy sê dit is asof die Here 'n beer is wat hom wil verskeur. Die Here skiet pijle op hom af. Met ander woorde, hy ervaar dit asof dit die Here is wat dit aan hom doen. En oor 'n lang tydperk. Iemand kan ons sê byna sonder hoop. Dan kom vers 21. Maar dit sal ek ter harte neem en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Ek sê vir myself, die Here is my lewe, daarom hoop ek op hom. Die Here is goed vir wie op hom bly hoop, vir die mens wat na sy wil vra. Dit is goed om geduldig te wag op die hulp van die Here. Van vers 31. Die Here verstoot 'n mens nie vir altyd nie. As hy beproeving oor 'n mens gebring het,
ontferm hy hom weer, want sy liefde is groot. Vers 38. As dit nie op bevel van die Allerhoogste, is dit nie op bevel van die Allerhoogste, dat die kwaad sowel as die goeie tevoorskyn kom nie? Wat kla mens oor sy lewe? Hy moet liever sy sonde oorwin. Laat ons ons doen en late deeglik ondersoek en ons tot die Here bekeer. Laat ons met ons hele hart ons hande na God in die hemel uitsteek en bely. Ons het sonde gedoen en was opstandig. U het nie vergewe nie. Vers 48. Die trane loop in strome uit my oë oor die vernietiging van my volk. My trane sal aanhou vloei, dit sal nie ophou nie, totdat die Here uit die hemel afkyk en dit raak sien. Vers 55. Ek het na u geroep, Here, uit die dieptes uit. U het gehoor hoe ek smeek. Moet toch nie afsydig staan nie. Gee uitkoms en red my. U het na my toe gekom toe ek geroep het. U het gesê, moenie bang wees nie. U verdedig my saak, Here. U red my lewe. Net tot daar. Dit is maklik om op die Here te vertrou en in hom te glo. Terwyl het goed gaan. Daar die liedjie van Dani Botha wat hy sing, wenners, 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 wenners sal ons wees. Dit is maklik om in die Here te glo, om Christen te wees, wanneer dit goed gaan. Voorspoed beleef. Daar is 'n hele teologie daar rondom gebou, die voorspoed teologie. En dit is uitgebou en dit sê min of meer dat God sorg vir sy kinders. En as jy God se kind is en jy wy jouself aan hom, dan sal hy vir jou sorg. En hy is die God van die heelal, alles behoort aan hom. Hy kan vir jou enigiets gee en hy wil gee. En natuurlik, soos jy as 'n aardse pa vir jou kind die beste wil gee, so wil God vir sy kinders ook net die beste gee. In ander woorde, met die wie se geloof groot genoeg is, wat aan God vashou en in hom glo, gaan dit net goed. Jou voorspoed is 'n bewys daarvan dat jy 'n kind van die Here is en dat God vir jou sorg. Die teendeel is dan ook waar. As dit nie so goed gaan met jou nie en as jy swaar kry, dan is daar iets met jou fout. Dan lê die fout net by jou, nie by God nie. God sal nie vir sy kinders swaar laat kry nie. Dis jou geloof wat te klein is. Dis jy wat vir iets iewers verkeerd doen, lê dit af en die Here sal vir jou sorg. Die hele teologie aan die een kant van die spektrum. Aan die ander kant van die spektrum het ons dan nou weer 'n ander teologie ook wat sê dat God is die een, God is aan die kant van die een wat swaar kry. Die lydende God. Jürgen Moltmann het 'n boek geskryf, The Crucified God. En daaruit het die hele teologie ontwikkel, wat sê God is aan die kant van die een wat onderdruk word. God is aan die kant van die een wat swaar kry. En hy sal jou daaruit red. So sit met hierdie hele spektrum, tussen hierdie twee spektrum, 'n hele groep van maniere van glo. Wie is God? So soek ons na die antwoord. As ons kyk na hierdie gedeelte, dan sien ons Israel was daarvan oortuig dat God hulle nooit in die steek sal laat nie. God is aan hulle kant. Die tempel staan, die muur is om Jerusalem. Hulle is God se volk. God het op hoeveel plekke het hy vir hulle dit duidelik gestel. Hulle is sy volk en hy sal vir hulle sorg. En toe gebeur daar iets op 'n warm somersdag in 587 voor Christus. Die stad word deur die Babiloniërs ingeneem. Hulle verloor alles. En dit is as het ware asof hulle geloof saam met hierdie mure rondom Jerusalem ineengestort het. Dit is waaroor Klaagliedere 3 gaan. Roukreet uit die hart van iemand wat teleurgestel is in God.
God word van verraad aangekla. Hier in vers 1 tot 18 gebruik die digter 'n hele paar metafore om dit uit te druk. God maak die lewe vir hom bitter. God het teen sy volk gedraai. En hy is baie eerlik. Daar's nie tyd vir speelietjies nie. Hy leef in pyn. Hy hou niks terug nie. En hy verwoord sy pyn op 'n manier wat vir ons baie keer selfs skokkend klink. Maar dit is 'n deel van geloof. Om in God te glo beteken nie om altyd alles te weet nie. Dit beteken nie alles is klink klaar vir ons gegiet en ons weet presies waarom dit gaan nie. En dit is waar twyfel ook inkom. Ons is baie keer geneig om te dink, maar ek mag nie twyfel nie. Ek mag nie wonder nie, want dit is 'n teken van ongeloof. Twyfel is gelyk aan ongeloof. Dit is nie waar nie. Om te twyfel beteken ek is nou op 'n punt waar dit wat my prentjie is in die van die verlede, soos hierdie digter, hy het 'n prentjie gehad van hoe God met sy volk werk en wie God is en alles. En skielik is dinge nie meer so nie. Skielik is al hierdie sekuriteite, hierdie maatjie is onder hom uitgeruk. En is hy op 'n plek in sy lewe waar hy nie meer weet nie. Die prentjie wat hy het, die dominees wat in daai tyd gepreek het, as ons dit in ons terme kan stel, die dominees wat in daai tyd gepreek het, die kerk wat hulle gehou, die manier waarop hulle godsdiens gehou het, alles is weggeneem. En hy staan nou in 'n nuwe omstandigheid. Baie groot deel hiervan is ook deel van ons lewe vandag. Ons wat in die ou bedeling groot geword het en op 'n sekere manier kerk gehou het en 'n sekere manier gedink het en skielik verander alles. 'N mate daarvan geld ook vir ons jeug wat anders groot word, anders moet dink. Die prentjie van hoe God werk en wat dit is om 'n Christen te wees, het verander die afgelope paar jaar. Ek het nou Vrydagoggend die voorreg om Vrydagoggende hier by die laerskool bietjie Bybelprore te hê, net so 'n stukkie paar liedjies saam met die kinders te sing en met hulle bietjie oor die Bybel te praat. En ek vra vir die kinders, wie van julle, en dis nou laerskoolkinders, vra vir hulle, wie van julle is al deur die Here teleurgestel? Wie het al gebid en die Here hoor jou nie? Wie het al vir die Here iets gevra en jy dit nie gekry nie? Wat het almal hulle hande opgesteek? Hulle is maar laerskoolkinders en hulle weet al wat dit is om vir die Here iets te vra, want ek vertrou hom en hy kan dit vir my gee en hy doen dit nie. Wanneer ons met ter tyd groter word en ouer word, volwasse word, verantwoordelikhede het, die dinge waarmee ons ophou is belangrik, dan ervaar ons dit ook. Hierdie geveg wat hierdie digter met God het, is uit wanhoop gebore. En dit is waarom vers 21 so ontsettend belangrik is. Wat gebeur? Hier in vers 21 sê hy duidelik vir ons, sy antwoord kom nie as gevolg van 'n bonatuurlike ingryping van die Here en dat die Here eensklaps alles verander en nuut maak nie. Nee. Die digter maak hom doodgewoon maar net weer vas aan sy geloofstradisie. Met ander woorde, dit wat uit die verlede uit, wat hy weet, wat uit die verlede uit gebeur het en hoe God werk. Hy kyk terug en hy sien God se liefde en sy ontferming in die geskiedenis raak. Die God wat nou toelaat dat hy swaar kry, is ook die God wat nog altyd daar was en uitkomste gegee het. Die vreemde God wat slaan en verskeur, is ook die God wat in die verlede homself geopenbaar het as die God wat seën en verlos. En daarom is daar hoop. Dit is my so mooi hier in vers 21, in vers 24 sê hy, die Here is my deel.
belangriker as die gawes wat God gee, is God self. Vers 22 en 23, daar is geen einde aan sy ontferming nie, dit is elke môre nuut. Soos daar die manna wat die volk in die woestyn gekry het, elke oggend het die Heer weer vir hulle gesorg. So is God se genade vir ons, elke dag nuut kan ons daarop reken. Hier word baie gepraat van wag. Wag op die Here. Hy sal uitkoms gee. Ons is mos nie gewoond om te wag nie. Ons wil nie wag nie. Ons lewe in 'n tyd van kitskos, kitspap, toemiddel noodles. Alles moet net vinnig in die mikrogolf gegooi word en dit moet so vinnig as moontlik reg wees. God is baie keer 'n God wat eerder glo in marinering, dat dit tyd sal vat om reg te kom. Daar is 'n verloop wat moet plaasvind. Ons moet leer om te wag. Ons moet leer om tyd te maak om met God tyd deur te bring. Geloof is wat ons glo van Christus en van dit wat hy vir ons in die verlede gedoen het. Ons hoop is op dit wat ons glo vir die toekoms. As jy sê jy glo, dan is dit omdat jy vashou en vertrou dat Jesus klaar vir jou sondes betaal het. As jy sê jy het hoop, is dit omdat jy vertrou dat die Here in die toekoms steeds koning in jou lewe sal wees en jy deel sal kry aan sy erfenis. Ek mag maar twyfel. Ek vat saam. Ek mag maar twyfel. Ek mag eerlik wees daaroor wanneer ek twyfel. Ons mag mekaar bystaan, hande vat. Wanneer iemand swaar kry en daardie persoon twyfel, is ons veronderstel om daardie persoon se hande te vat, want ons weet wat dit is om nie te verstaan nie. God is soveel groter, soveel meer as wat ons ooit kan verstaan. Daar's dinge in die lewe wat ons nie kan aanjaag nie. Daar's dinge in die lewe wat ons nie kan verander nie. Maar wat ons weet is, ons moet soos hierdie digter van hierdie lied, moet ons vashou aan die een wat die outeur is oor ons lewens. Vers 21 tot 26. Maar ek sal dit ter harte neem en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar's geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Ek sê vir myself, die Here is my lewe, daarom hoop ek op hom. Die Here is goed vir wie op hom bly hoop, vir die mens wat na sy wil vra. Dis goed om geduldig te wag op die hulp van die Here. Miskien gaan dit met jou op hierdie oomblik in jou lewe swaar. Neem dit dan ter harte. Miskien is daar iemand naby aan jou met wie dit swaar gaan. Bemoedig hulle dan. Vat hulle hande. Maak hulle sterk. Ons behoort aan die Here. Onlosmaaklik. Kom ons wy onsself net opnuut weer aan hom. Amen. Here, daar is soveel dinge wat ons nog kan sê vir oggend rondom hierdie onderwerp. O Jesus, ons weet, U het aan die kruis gehang en U het uitgeroep, my God, waarom het U my verlaat? Waarom die lyding, waarom die swaar? Dankie dat ons ook, wanneer ons uitroep, dit voel vir ons asof God ons verlaat het, dat U verstaan, Here, dat U uitkoms gee. Dankie dat ons ook ons gees in U hande kan gee. Sê Here, in U hande
gee ek my gees oor. Ek verstaan nie, maar ek hou aan u vas. Help ons om die wat swaar kry, te vertroos, te ondersteun. Here, ons is u gemeente hier op Rutan, en ons moet u lig hier skyn. Ons moet u genesing hier bring, in stikkende wêreld. Gebruik ons, Here. Wys vir ons daar waar ons 'n verskil kan maak. Wys vir ons daar waar ons kan bemoedig, kan versterk. In Jesus se naam. Amen.